Nou, ek het met bitter kort kennisgewing volgend jy opgedaag. Nou, die probleem is, as jy met kort kennisgewing kom, dan jy net een keuse en dat jy met praat wat in jou hart is. Die twee probleem is, jy het jou hart net praat. Jy is geneig om jouself te herhaal, want jy het nie tyd gehad om jou notas te skeduleer nie, en jy is soms geneig om te lang te praat. So ek gaan bewus wees van dit, so as jy my weer oor iets sê wat ek voor jy gesê het, vraag by voorbaat om verskoning, en as ek te lang praat, ek sê altyd vir die mense, ek het dit seker al vir julle ook gesê, dis my werk om te praat, dis julle werk om te luister, as jy klaar is met jou werk, voor ek klaar is met myne, steek net jou hand op, dan weet ek, dan kan ek begin klaarmaak, asseblief, anders gaan ek ons allemaal se tyd mors. Maar ek gaan nou met julle deel goed wat op my hart is, want ek het nie kon voorbereid nie, so, en dan gaan julle bietjie beter verstaan. My naam is André, en dis regtig al wat belangrik is. Naast dit, ek het die Here ontmoet op 'n baie laat stadium van my lewe. Dis die ding waar ek die spesste is. Maar, die Here het my geroep in 'n bediening in, waar ons met besigheidsouens praat, en oor dinge, en dis waar ek nou vandag gaan praat. So vir die laaste klomp paar jare, vanuit die Here my geroep het en kom vat het, en my pa het altijd gesê, Here, jou vat, vat jy nie fliek toe nie, en ek kan vir jou sê, dis die waarheid. En toe jy my nou vat, toe kom ons op 'n plek, waar ek in 'n financiële bediening betrokke raak. En dis die goed dat op my hart leef, en ons gaan in die wêreld in, praat met besigheidsouens, kyk na makro-ekonomie, dis hoe ek nie so maak, ek inskakel by 'n plaaslike gemeente, die weet, verlede paasnaweek was vir my out of the box, het was 'n challenge gewees om oor iets anders te praat, is ekonomie en oor geld. Vandag is Mayday, 1 Mei. Nou, Mayday, twee betekenisse. 1 Mei is werkersdag, soos 'n stukkie sinnelose of waardelose inligting. Dit kom vandaan van 1889 op die 1 Mei, het die Marxist International Social Convention in Parys by mekaar gekom op die 1 Mei, en gesê, ons sit nou ons voet neer, ons gaan 'n wêreldwye deklarasie maak en 'n wêreldwye uprise oproep, want ons wil van nou af net 8 ure 'n dag werk. Tot op daai stadium toe kon ons as werkgevers van ons werknemers verwag om tussen 10 en 16 ure 'n dag te werk. Goeie ou dae. Nou is dit net 8 dae. So het net daarna, toe kom die American Labor Federation by mekaar en hulle besluit op die 1 Mei, hulle gaan begin staak, want hulle wil ook net 8 ure 'n dag werk. En as gevolg van die, kan jy imagine, as die kapitaliste, die socialiste begin saamwerk, dan het dit 'n wêreldwye impak. So internasionaal is die 1 Mei werkersdag. Maar mense verwys daarna as Mayday. Mayday is ook die noodkreet van 'n vliegtuig wat gaan bots. Kom van 'n Franse ding af van Mayday, help my. So 'n Franse naam afleiding. En ek wil die twee by mekaar bring, want so ek nou so op kort keer sien, sê ek my, wat leef in my hart, wat is vandag? Here, geef my iets om oor te praat. En dis waar ek gaan praat, waar ons is. Ek wil vir julle hierdie prentjie wys. That's the world at night. Hulle het 'n foto geneem van die wêreld, soos die satelliet omgegaan het, en dis hoe die wêreld lyk in die aand. Nou, jy sal ietsie oplê daar. Kyk die liggies. As jy so na die liggies kyk, kyk waar is die aktiwiteit. En belangriker, kyk waar is die afwesigheid. Die hele kontinent van Afrika. Dis ook een van die redes hoekom hulle praat van donker Afrika. The godforsaken continent. Weet asof die Here van ons vergeet het. Maar kyk daar na Amerika, Indië, Wes-Europa, selfs Suid-Amerika, hoeveel aktiwiteit in die nag. In Afrika sien jy net daar by Gauteng, onder in die Kaap, ietsie gebeur. Een ou het die nag my geskree hier voor, en sê, dat is daar by Loftus. Sê, nie, is nie helemaal nie, maar is daar waar die ekonomiese hap is. So, dis net so van buite af gesien, wat in die aand aangaan in die wêreld. Nou, dis nogal interessant as jy vat, en jy kyk na Afrika, en wat hy het. Nou, daar is so'n kaart waar het gaan oor ons resources, ons mineral resources. So, daaronder sal jy sien, ons het baie goud, ons is bekend daarvoor, en so gaan hulle deur al hierdie goed. Nou, dit hang nou maar af met wie jy praat en waar jy lees, maar die ouens sê vir jou, jy het enig iets tussen 40% en tot 2/3 van die hele wêreld se hulpbronne is in Afrika. Hang nou af, hulle dit seker nou bereken. En soos ons allemaal weet, Afrika is een van die grootste kontinente.
ons president, so twee presidenten terug, het die prentjie gesien en eendag die famous statement gemaakt van al die continente van die wereld kan op Afrika pas. Hy het nie mooi die prentjie gekyk, dit is nie al die continente nie, maar al die groot ekonomieë kan. Aan die agtergrond is Afrika. Daarbo sien jy vir Amerika. Die hele Verenigde State van Amerika kan net daarbo in Afrika inpas. Dan het jy hier links vir Argentinië, ek weet nie of jy dit so mooi kan sien nie, daar rechtsbo is die hele Indië. In die middel sit ons met die hele West-Europa in. Frankrijk, Duitsland, noem hulle, Brittanje. En dan hieronder gooi jy China in. En dan is daar nog so'n bietjie plek waar vir 'n paar plakkerskampe ook. So jy kan al die groot ekonomieë, al die groot lande in die wêreld, kan jy op hierdie kontinent van ons sit. Met al die mense wat ons het, en met naberekening 2/3 van die wêreldse resources. Wow, ek bedoel, hoe sê die Engelsman, we've got it going for us. Maar as jy na die kaart kyk, hier is 'n ekonomiese kaart, wat wys die ekonomie van 'n land. As die wêreldse produksie 100% is, dan deel hulle dit op so. En hoe meer jy bydra tot die wêreldse produksie, hoe groter verskyn jy op die kaart. Nou daai lekker vet perse daar aan die linkerkant is Amerika. En aan die regterkant sien jy daai donker perse en die gele. Daar het jy vir China. Hier in die middel is Wes-Europa en Indië. Hier regs onder daai goeie goue boontjie is Australië. Hy staan sy plek vol. En dan hierdie magtige kontinent van Afrika. Hang daar soos 'n dermpie by 'n langdrop. Jy sien hom nie eers nie. En dit sluit al ons goud in. Angola se olie. Liberia. Nigerië. En ons feature nie is oor die wêreldmap nie. In die verlede was dit vir my snaaks. Nou is dit vir my tragies. As Afrika wêreldleiers by 'n beraad gaan sit en sê we demand. You what? My maat, jy bestaan nie eers nie. Nou wil jy kom demand. Jy is fisies nie eers op die map nie. En nou kom trek jy harde nek. En ons eis. En ons vereis. Die Florida Lizer van die Amerikaanse Trade of Industry sê hierdie ding. En as ek het een kant terug gaan, ek wil dit hier met een kort perspektief sien. Van al hierdie goed wat Afrika het, dra ons slechts 1,9% tot die wêreldse ekonomie by. So as die wêreld 100 vervaardig, doen ons 1,9%. Nou sê hy daarso, when you think about all the tremendous resources that they, this nou Africa, have, oil, diamonds, gold, not to mention all the agricultural projects such as coffee, tea, cacao, that Africa only has 2% of the world's trade is really incredible. If Africa was able to increase its share of the world trade from 2 to 3%, as ons net 1% kan groei, that 1% increase would actually generate about 70 billion of additional income annually for Africa, or about 3 times the total development assistance Africa gets from the entire world. As ons produktiwiteit met 1% kan lig, kan ons 3 keer meer uitvoer as wat ons leen. 1%. Al die goud, al die resources, al die mense, alles is hierso. Hoekom kan ons dit nie doen nie? Dit gaan 'n preek raak, maar nie waar, dit is nie ekonomie les nie, ek kom met 'n lang draai. Dis hoe die wêreld ons sien. Maak jy saak waar, ek het die voorreg gehad om reg Afrika stikkend te travel, Europa toe, Amerika toe, en maak jy saak waar jy kom nie, dis hoe ons sien. Ons is poor. Maar eintlik, het die president van Liberia, Johnson Sirleaf het iets gesê wat my getref het. Sy sê, Africa is not poor, it is only poorly managed. Hy word net swak bestuur, maar arm is hy verseker nie. Nou ons was in Liberia, ek denk so 10 jaar terug, ek kan nou nie datum doen nie, maar net na Charles Taylor ontroon is. Daar is 'n foto in Monrovia geneem, ek het hom nie geneem nie. Jy kan nie die teerpad sien nie, die jongman loop op betroonde oppies. Toe ons in Liberia inkom, is dit net na Charles Taylor ontroon, as jy moes nog deur die United Nations checkpoints gaan. Dis 'n stad van 2 miljoen mense. Geen water,
Geen kracht, geen rioolsysteem. Je stapt letterlijk in die straat en die volgende keer komt daar een emmer van gestraandse ontlasting in die straat in. Die bij je voorbij. 2 miljoen mensen. Geen water, geen kracht, geen rioolstelsel. En je hebt gedacht, welkom bij het. En wat het gebeurt? Als je kijkt naar Liberia. Liberia is een land wat gestig is door Amerika. Al die slaven wat vrijgelaten is, is soon toe gestuur. Hulle het vir hulle 'n prime stukkie grond gaan koop en gesê, hoor, hierdie slawe wat in Amerika is weggevoer het uit Afrika, kom ons vat hulle terug na hulle tuiste land toe. Hulle gaan koop toe vir hulle die stuk grond van Liberia en sit hulle daar. Jy sal self sien die vlag lyk soos Amerika's in. In steede van die 50 sterre het hy net die 1 ster, want hulle het nie 50 state nie of wat kan meer. En so is hy gestig en die woord Liberia kom van Engels af liberty, want dit is die vrygelate slawe. As jy kyk na die president se naam, Johnson Sirleaf en Charles Taylor, die dictator wat die plek verwoes het. Hulle het alles gehad wat hulle wil. Die regte plek, die regte mense, en hulle kom op die plek. Nou, hoekom het Crown daar ingegaan? Dus ons nou soos mercenaries en weet ouwens wat nou hier soldaten wil wees, alles behalwe. Crown het gesê, kom ons kyk wat gebeur. As jy by een land ingaan, waar die reset knoppie gedruk is, want ek beloof jou, daar was niks nie. Omtrent 2/3, is my skatting, van die mense wat in Monrovia was, toe ons daar rond beweeg, ry op een of ander boord met wielekies aan, ou bicycle wiele of skaatsplank wiele, want hulle arms en bene is afgekap in die oorlog. Dis moes ons dit doen in Afrika. En jy sit met die stelsel, en hier kry hulle vir hulself een vroue president, en sy begin die land dedicate en sê, hoor die wag, ons wil dit oordoen. En ons word genooi en ons gaan en sê, oké, dis wat ons staan verstaan van ekonomie, het Godse woord, hier is een paar beginsels om na te kyk. Dan sê jy verstaan, hoe kom ek 4, 5 jaar later, een hand by die huis sit, en niet hulle dokumentair, en daar gaan mevrou Sirleaf Johnson, en sy skakel die hoofstraatse ligte aan, en ek begin huil vir 1 uur. Ek dink baie van ons hier sit wel huil, ons straatligte op, weer die franchise aangaan, maar is dieselfde konsep. En is het iets gedraai, daar het lig gekom, beginsels het in plek gekom, maar ek wil nie te veel daar praat, want toch moet die ernstige preking kom, maar ek bou erg op as ek daarby kom, en baie mense sê, want het kom na jou toe en my toe. Baie mense sê, ja maar, ja, nou, dalk het hulle nie die regte klimaat gehad nie, of dalk was die omstandighede nie in die guns nie. Liberia is die plek waar die meeste rubber vervaardig. Ek kan jy beloof dat seker 60% tot 80% van die karre wat hier buiten kan staan, sy wiele, kom van rubber uit met Liberia uit. Maar as dit ons argument is, hoekom ons land nie werk nie, hoekom my ekonomie nie werk nie, hoekom ons municipaliteit nie werk nie, en hoekom jou lewe dalk nie werk nie, kies jou verskoning. Want as ons kyk na grondgebied en klimaat en sulke goed, kom kyk bietjie na 'n westerse land dan. Ons sit met Oost-Berlijn en West-Berlijn, letterlik geskei deur 'n muur. Net na die Tweede Wêreldoorlog, hier laat 40s vroeg 50, deel die land in 2. Oggend die ouens oggend opstaan die bou, begin hulle 'n muur bou. Selle klimaat. Selle weersomstandighede, selle grond, selle mense. Letterlik gesinne is in 2 geskei met 'n muur. So jy praat nou van exactly the same. Maar nou kyk ons na die groei. Die oomblik toe hulle omskei daaronder, dan sien jy van die groei. Bo is die lijn van West-Berlijn. Inkomste per capita. Onder is die lijn van Oost-Berlijn. Oeps. Nou kan ons nie meer klimaat kritiseer nie. Ons kan nie meer kritiseer van grond nie. Wat is ons verskoning nou? En die enigste verskil, was die een was deel van die regering, wat gesê het, geen geloof, hierdie opium van die wereld, waar mense glo in the pie in the sky, one day when I die, stop hiesel. Hier sal nie geloof beoefen word nie. As jy nie wil vrek nie, moet jy werk, so bring jou kant. Dus is die ander kant, wat gesê het, jy is vry. Dien wie jy wil, aanbid die Here, nes jy wil. Een kant was het verbied, en die ander kant was het nie. En is al verskil, want daar was geen ander verskille nie. Want binnen die ekonomiese systeem het stadig verander. Daai ding het vandag verander.
So erg is dit. As jy dit nou wil prakties sien, dat in die einde van die Berlijnse muur, wat was het, 88, 89, in die laat 80s, toe die Berlijnse muur val, aan die linkerkant, in die laat 80s, was dit die trots van die West-Berlijnse motorindustrie. Aan die rechterkant was dit die topmodel trots van die Oost-Berlijnse motorindustrie. Dit sou eintlik funny gewees het, as dit nie so tragies was nie. Selle mense, selle hulpbronne, selle klimaat, een verskil. Binnen in kraan begin ons toe nou met wat sê like-minded people praat. Een terug gaan het vir julle net opbou. En een van ons ouens kom af op een artikel in die Wall Street Journal wat hier gebeur het in 2008. Die Chinese regering stuur vir Dr. Peter Chow om te gaan navorsing doen in Amerika oor hoekom werk Amerika. En hy is die derde meest gerekende ekonoom in die wereld. In China dan liever, skies nie in die wereld nie. So hulle stuur hulle nummer 3 ekonoom Amerika toe met een opdrag. Gaan kyk vir ons hoekom werk Amerika. Waarop is hy gebou? Nou, ek praat nie van die Amerika wat ons op die TV sien. Geloof vir my, die van julle wat aan Amerika was, sal weet waarvan ek praat. Amerika is nie Los Angeles, Hollywood en die riool wat hulle elke aand in ons TV inpomp nie. As jy in die ooste van Amerika kom, wat hulle spot mee is die Bible Belt, die Carolinas, Nashville, Tennessee, die plekke, dan sien jy hoe werk godsvreesende mense waar daar nog fundamente is op Bybelse beginsels. Maar ek kan nie daar gaan nie. Peter Chow gaan toe Amerika toe, met net die mandaat, gaan kyk wat het Amerika, wat werk, miskien is daar iets wat ons kan leer. En hy kom terug, en dit word gerapporteer in die Wall Street Journal op die 8 Augustus 2008, vir die wat het self gaan soek. En Dr. Peter Chow kom by die Chinese regering, onthou nou, ateïstiese regering, en hy sê vir hulle ouens, ek het ontdek wat gebeur. Julle mag het daar nie like nie, maar ek gaan dit vir julle gee soos dit is, sê vir hulle. Hy sê die eerste ding is, hulle ekonomie is gebou op 'n behoorlike werksethiek. Hulle het 'n ding daar wat hulle noem 'n God. En die ouens daar het in die verlede toe die Amerikaanse ekonomie gebou is, gewerk om God te behaag. Hy sê hulle ekonomie is gebou op eerlikheid en 'n morele raamwerk. Hulle het hulle woord gehou en mekaar vertrou. Sy woorde was, America is built on a handshake. Ek my ja was my ja. Hulle het by die woord geblei. Daar was nie nodig vir prokureurs nie. Alhoewel, so lang 10 geboeie sal seker werk wees vir prokureurs. Maar die punt is net, dit was 'n eerlike ding gewees. 'N eerlike transaksie gewees. Hy kom verder, hy sê vir hulle, daar was onderdrukking van korrupsie. Wow! Ons het actually tronk toe gegaan as hulle geld steel. Korruptes is vervolg en gestraf. China is een van die meest korrupte plekke waar jy kan kry. So hierdie was vir hulle iets anders gewees. Dr. Cha kom terug, hy sê vir hulle, weet julle wat, hierdie ouens is vrygewig. Die mandaat om vir die armes te sorg, is nie die regeringssinne nie. Dit het verander. Ek praat van die fundamente van Amerika. Hy gaan kyk hoe is Amerika gebou. Amerika se armes word versorg deur die kerk in die verlede. Dit het nou begin verander met hulle healthcare, maar ek wil nou nie gaan niks nie vir politiek nie. Ons praat van die fundamente. Die kerk het hulle rol verstaan. En hulle was vrygewig geweest die mense. En dan gaan hy sê, en hierdie wil ek vandag by uitkom, hulle het 'n gees van kreatiwiteit. Nou jy weet wat 'n Chinese ou om sulke woorde te gebruik. Soos die Engelsman sê, will blow your mind. Hulle sê hulle wat? Hy sê gees van kreatiwiteit. Dan praat hy sê, hulle glo hulle is geskape na die creator. En hulle aanbid die creator. En daai ding maak iets in Amerika los. Daar is kreatiwiteit daar. Ek wil dit sommer nou sê voor ek het vergeet. China het nog nooit iets ontwikkel nie. Behalve COVID. Ek het dit te lag te loop. Kyk, hulle kan dit ding copy
vinniger en goedkoper as die res. Maar daar was nog nooit enige iets oorspronkelijk uit China uit, behalwe COVID. Is het niet interessant dat die internet, industriële revolutie, cellfone, die top 20 ontdekkings van die 20ste eeuw, kom als uit een land uit? Amerika. Ja, maar hulle het 'n beter klimaat. Ons was daar. Nee, maar hulle het meer hulpbronne. Hulpbronne is hier. Nee, maar hulle het meer mense. Hier is baie in Afrika. Draai aan die ene. Wat het hulle? Hy begin het vir hulle opbreek. Die regering vraag ons hier. Hy sê, wat het hulle gedoen? Hy sê, ek het gaan kyk. Maar ek het toen nie die handboek gevat van Milton Friedman nie. En van die ander ekonome nie. Ek het toe so 'n ander handboek getraai wat ek sien hulle gebruik het. En ek het toe nou gaan krap in die handboek. Waarop die goed nou gebou is en nou gaan soek wat die manne opbou. En ek sien toe, as het gaan oor dat het gewerk om God te behaag, sê Kolossense 3 vir ons, wat julle ook al doen, is ouwens hoor net hierdie ene, asseblief. As jy net een versie vandag vat, wat met hierdie ene. Wat julle ook al doen, doen dit van harte, soos vir die Here en nie vir mense nie. Omdat julle weet dat julle van die Here as beloning sal kry wat hy beloof het. Hy kom aan dat hy sê, hoor hierdie ouwens werk regtig waar asof hulle vir die Here werk. Hy weet, hy gaan eendag met rekenskap gee. Nie aan sy baas nie, maar aan die ultimate rechter. Hy weet dat net omdat iets wettig is, beteken nie dis reg nie. Want as 'n groot verskil. Hulle werk asof vir die Here. Hy sê, hulle het hulle woord gehou en mekaar vertrou. En daar ontdek hy Matteus 5. En ons praat daarvan, laat julle ja eenvoudig julle ja wees, en julle nee wees. Wat neer is dit, is kom uit die bose. Jo, ek kan nou nog, my pa se daar, was die ouse woord nog iets werd. Ek kan nou nog waar ouwens, ek dink in een geval waar die ouwe kwotasie gegee het vir 'n klanksysteem, by die kerk nogal. En toe hy dit moet installeer, toe is die randdolder is in so aard, en daar gaan die prys dier die dak. En daar gaan die ouwe gaan verkoop sy kar, om dit in te sit in die selle prys. Vandag kom my ou net terug en sê, hoorie boys, oh sorry, randdolle, jy weet, die kwotasie, ons moet renegotiate. Ek sien nie as fout daarmee, ek sê maar net, daar was 'n tyd gewees vir jou gesê, hoorie, het gaan my kos, maar ek bly by my woord. Ek het gesê, ek gaan dit vir jou doen teen daai prys, of teen daai tyd, dit sal klaar wees, wat die industrie ook al in is, en ek het gebly by my woord. Ek sien jou 3 uur vanmiddag, en ek jou 3 uur vanmiddag gesien. De afspraak was nog 'n afspraak. Dis verby. Dis verby. Mandaat, korrupsie is onderdruk en vervolg. Romeine 13 vers 4. En dan moet jy die context en kyk waar dit geskryf is. Van die owerheid is die dienaar van God tot jou beswil. Maar as jy kwaad doen, het jy rede om bang te wees, want die owerheid het nie vir nie die reg om te straf nie. Hy is immers ook hier in die dienaar van God, dat hy die kwaaddoener moet straf. Nou dink ek, is nie ons regering hier, maar jy weet nie wat die regering ons besit. Nee, nie, onthou nou nie. Paulus skryf in die tyd van die Romeinse Ryk. Die Romeine het Jerusalem beset. Hulle tolhekke opgestel, tollenaars aangestel, ons weet die stories van die tollenaars. Hulle het geld ingevorder, dit Rome toegestuur en afgodstempels gebou. Ten spyte daarvan sê Jesus, sê vir die keizer wat hem toekom. Al weet hy die geld gaan vir afgodstempels. Hier gaan Paulus, een regering wat allemaal wil vermoor vir wie hy skryf, en hy sê vir hulle, dat die regering kom van God af. Hier is een bitterpil, nie? Hy sê, want hulle het een werk, maar dis nie waar ek wil praat nie. Dis gaan nie oor politiek, het gaan daar oor wat ons rol. En dis die ding wat ons moet verstaan. En dis die ding wat ek nie kan genoeg praat waar ek een platform kry nie. Die regering het een werk om te straf. Doen jou werk. Ek en jy het een werk om te vergewe. Doen jou werk. Die probleem kom in, wanneer die regering begin kriminele vergewe, en wanneer ek en jy die reg in ons eie hande begin neem, en wil begin straf. As jy daai twee omruil, is een resept vir bolsop. Ek bedoel, deesdae in 'n kriminele saak,
voordat het bij je hof komt, moet daar eerst samensprekings wees, in een criminele zaak. Wanneer regerings begin vergewe en nie hulle werk doen nie, en wanneer mense begin geregtigheid eis, het ons moeilikheid. Dit sê so mooi in Engels, want ek het dit geleer in Engels. When you demand justice, you exclude mercy. Wat eindelijk moet gebeur, soos toen my andere van gesê het, gesê het oukies, wat eindelijk moet gebeur, is dat ons moet vergewe en by die landers gaan pleit om jou nie te hard te straf nie. Die landers moet om nie vergewe en ek moet gaan pleit vir geregtigheid nie. Ek kan een baie daar sien, maar ek wil nie daarby vassak nie. Die mandaat om verarmdes te sorg is op hulle self geneem. Ek weet nie wat jy in het Dr. Pieter Chow ontdek nie, maar daar is soveel verse oor dit, jylle ken hulle allemaal. Ek het maar een uitgehaal, die spreke 28. Wie vir een arm mens iets oor het, sal self niks kort kom nie. Maar wie een ander pad kyk, as daar een ander mens is, sal baie verwezings oor. Die grootste in dienstnemer in Amerika is die non-profits, nie die regering nie. Die grootste werkverskaffer in Suid-Afrika is die regering. In Amerika word die armes versorg deur die kerk, deur die non-profits. Maar dit word vir hulle moontlik gemaak. Ergens het ons het gemis. Gees van kreativiteit, en hiermee begin ek klaarmaak, want dis een wat ek wil uitkom. Handelinge 17 vers 28. Want deerom leef ons. Deerom beweeg ons. Hy is dit. Want deerom leef ons, beweeg ons en bestaan ons. As ons daarin kan snap, kan ek dit vandag soveel net noem. Ek wil hê, want dit is reg vir my waar die kruks vandag gaan. Want dis die ding wat hy van gepraat het, toe Pieter Chow hier kom. Toe sê hy, toe hy die ouwens ontdek, dat daar is een skepper, en ek kan met die skepper relate, toe begin die skepper vir hulle planne gee, en hulle begin goed skep, soos die internet, en die whatever's en so aan. As jy gaan kyk dier die wereldgeschiedenis, dan was die hele wereld in die sogenaamde donker middeleeuwe die selle. Daar was net soveel hekserij in West-Europa as in Afrika. En toe hier in die 1600s, toe gebeur daar iets. Van die 1400s, 1500s, daar eeuwenskielik gebeur iets. En as jy die wereldtraject gaan volg, waar het Europa begin uitstijg van die res? Na die reformatie. Toe Martin Luther kom, en hy sê, weet julle wat ons? Ons hoef nie dier die paus te leef nie. Ons kan self die woord lees. Ek kan self tot God bid. Ek kan self die Heilige Gees ervaar. Ek kan self wedergebore word. In hem, nie die paus nie, in hem, in God, lewe ek, bestaan ek, beweeg ek. Dit was Martin Lutherse boodskap. En die oomblik toe hy dit snap, en die West-Europese gemeenskap snap het, gaan kyk wat het gebeur in die ekonomie. Eerste industriële revolusie, stoom engines, noem het. In die rest van die land, Afrika, wap, bly die selle. En eeuweskielik is daar gees van kreativiteit. En daar ons gaan in Amerika's in en alles in. En daar begin die twee mekaar onderskei. Hoekom het iemand die universiteit oopgemaak? Nee, iemand het actually iets ontdek. Toe ons self met die creator kan create en kan koppel. En jy geweet, jy kan vir die rest van jou leven leef van een idee af. Als is reeds binnen ons geplaas, dit moet net na uiting kom. Ek wil daar vir jou opsit. Alles wat jy nodig het, is reeds in jou. Ek het laatst gesê, toe ons gepraat het, God het alles reeds gedoen. As jy mooi vat, een kind moet nie gaan vir spraaktherapie om te leer praat nie. Hy is klaar om die potentiaal het ontwikkel net. Een kind hoef nie te gaan vir fysiotherapie om te leer loop nie, normaal weg nie. Met tyd leer hy loop. As het gaan oor kreativiteit en het bestaan maak, is reeds binnen ons. Die probleem is net, die goed ontwikkel nie, dit groei nie. So 5 jaar terug, mag dat meer wees. Toe het hulle, elke keer is daar, elke jaar het jy die World Economic Forum, wat in Davos by mekaar kom, ek denk julle weet daarvan, die van julle wat die goed volg. Dan elke jaar het hulle die Christian Economic Forum, wat hulle hou,
waar die Christene bij elkaar komen, zo'n paar organisaties. En 5 jaar terug, toen was dit hier in Durban geweest, hulle skuif van jaar na jaar. En toen het nou hier was, ek toen die bevoorrecht geweest, jongens, met hulle maar genooi, een dag dan bij een paneelbespreking te wees. En ons gaan toe Durban toe, en ek kom toe daar. En toen ik daar in Durban kom, toen deel ons nou op in klein groepies, en toen ik daar staan, toe staan hier so so een sumo wrestler van een ou. Ek kon nie eens sy gezicht sien, soos die son uitblok. En ek kyk hierdie ou so, en ek sê vir hom, hou sê, die weet, en praat, en ek sê vir hom, wie is jy, en ek gee my sy naam, ek kan nie nou wat het was nie. Ek sê vir hom, hoe pas jy hier in? Hy sê nie, I'm just a translator. Ek sê vir hom, vir wie translate jy? En hy stap so weg, en hy sê skade weer uit. Toe kom Dr. Pieter Chow. Toe ek hier voorreg, om 'n hele naweek saam met hom te kan spandeer, en letterlik by hom te kan hoor. Dit was een van die rooie vlaggie oomblikke in my lewe gewees. En ons kon toe begin gesels oor die goed wat hy geskryf het in die Wall Street Journal en alles wat hy daar gesê het. Maar een ding wat my mind geblou het, was dit gewees. Hy sê dan, the church has been the key driver behind the largest economies in the modern world and are essential for the long-term sustainability to avoid the fatal flaws of greed, corruption, lack of trust, and limited innovation. Wat intussen gebeur het, Dr. Chow het 'n Christen geword, toe hy die Bybel begin lees, toe hy die God agter die ekonomie ontdek. Toe sy terug China toe, het ek toe nou uitgevind, en hy toe nou met die ouens begin praat oor Jesus, en oor die woord. En jy is braaf as jy dit in China doen. En hy het mense ingenooi, wat soontoe gegaan het, en die druk het raakie so groot geraak, ek dink hy toe nou gevlug, hy bly nou in Taiwan. Maar hy is nou een christelike econoom, voormalige atheïs, derde bekendste econoom in China, wat God ontdek het. En hoe had hy hem ontdek? In die marktplein, in die werksplek, wat hy gesien het, maar God is betrokken, die goed is op Godse beginsels gebouw, en dis waar hy gepraat het, en dis al waar het gaan, as ons met God die connectie kan maak. Ek sluit af met die story. Ek het die story al gebruik, so as jy hem al gehoor het, vergewe my. Die rede kom ek om nou weer ingesit het, is ek het die vorige twee sessies vinnig na hom verwys, en toe het ek navraag gekry van julle af daaroor en baie terugvoer, en toe lei ek af, ek aanvaar allemaal ken dit, maar lyk my nie allemaal nie, maar as jy hem ken, luister maar weer daarna. Want nou wil ek het na jou toe bring, oom. En na jou, my broer. Is goed, as is oor wereldekonomie praat, baie van julle vind dit boring. Nie allemaal tik daar hoor nie. Maar elkeen van ons sit hier so. Met een of ander ekonomiese belang. Geld en werk. Want ons môre moet gaan. Nou as ons daarna kyk. Jou waarvan ek praat. Was, oeps, wat druk ek nou weer verkeerd hier so. Ek verkeerde plek gegaan. Daar sê. Julle sal nou ook het verwijs na R.G. Letourneau. Mover of Men and Mountains, daar is sy boek, sy autobiografie, wat ek so paar jaar terug gelees het. So as ek die feite bykie mis het, vergewe my, ek het nie tyd gehad om weer deur te gaan nie. Maar dit was sy ou, o ja, die opmerking wat hy gemaak het, wat julle laas my oor gevra het, is die ou wat dit gesê het, van a lot of people have just enough religion to make them miserable and not enough to make them happy. They can't enjoy sin because they know better, and they can't enjoy serving the Lord because they're not willing to serve him all the way. Julle onthou daai ene. Dis jy wat dit gesê het. Nou kom ek hier so agtergrond, dan gaan jy meer waardeer en verstaan wat hy gesê het, toe hy dit gesê het. Meneer Letourneau het in 14-jarige ouderdom die school verlaat, standaard 6. En toe het hy op een millingplant gaan werk, vir die ouders van my generatie en ouder uit die appie geword by Eyskor, want jy nou weet waarvan ek praat. So hy standaard 6 in die school het en het by Eyskor sy appieship gaan doen, met nie veel van een academische achtergrond nie, en het homself begin leer met correspondentie, kursusse, maar dat sê het nie enkele een voltooi nie, so het maar probeer. En op een stadium, toe hy nou klaar een bykie kundigheid opdoen, toe gaan maak hy een garage oop. Hy verwys na homself as a common mechanic. Toe word hy nou maar een mechanic, met die kundigheid wat hy het, en hy, ek lach so altyd as ek daaraan dink, hy sê sy trademark was om gaaikies in die exhaust pipes te maak, so dat die kar een bykie groter klink. Jy weet, as jy kar sy exhaust pipes tik, en dat klink 1600 soos 3 liter. Ons ouders en welkom verstaan daarin mooi.
Ek meen, die manne laai hulle karre. Ek hier sien die naweek daar een bierman na my buurt. Kyk hy uit te wie uit. Elke Saterdag haal die engine wie uit, Sondag het my wie terug en dan draai hom daar in die straat af. Maar okay. Nou hy het so ding gehad wat hy gaatjies in die exhaust pipe maak. Dan sê hy, lê in die aand en dan hoor hy, hier kom jy oor die heuwel. Sê okay, daar is koos se kar, daar is die gat en so. Dis, ek wil net so verduidelik op watter vlak hy geopereer het. Toe breek die Eerste Wêreldoorlog uit en hy het 'n nekprobleem en hy gaan werk as 'n appie mechanic in een van die shipyards en hy begin hierdie machinerie sien, elektriese motors en goed, en die goed begin hom fascineer. En daar op 'n stadium toe hy soos, ek dink hy was in sy laat tieners of sy vroeë 20s, net na die Eerste Wêreldoorlog toe, kom hy tot bekering. Julle sal onthou ek het die opmerking gemaak, hy sê hy het sy fire insurance gekry. Hy sê, hy weet, ek gaan nou nie meer hel toe nie, het nou Jesus aanvaar, maar daar het gestop. Hy het 'n keuse gemaak en toe doen hy die godsdienst ding. Hy het gaan sonder kerk toe gee 'n bietjie geld en ek het aan my kant gebring, nou met die Here sy kant bring houding. En so het hy aan sy lewe dan gegaan. Maar wat hy toe nou doen, is terwyl hy nou daar is, toe kry hy nou hierdie idee en hy bou toe nou so 'n monstrosity, wat eintlik die eerste bulldozer was. Bou hy toe nou uit hierdie kennis van hom uit. En hy begin toe tender vir grondwerk. Dus ek kom die boek se naam is Mover of Men and Mountains. Hy begin toe 'n grondverskuiwingswerk doen. Baie bou en gebou en daai tipe van dinge. En van daai tyd het hulle nog met donkies gedoen, met stootskraap, ek weet dis, goed agter hulle aan. En die keuse, en op 'n stadium, toe loop die besigheid nie soos het moet nie. Want die ding is niet, is vreemde technologie, dis onbetrouwbaar, want jy moet achter een stoomtrekker aansleep, en hy begin afboer, en achteruit gaan. En op die ouderdom van 46, as ek reg onthou, staan op die rand van bankrotskap. Miskien moes iemand dit hoor. Op 46 staan op die rand van bankrotskap en het raak so erg, dat hy nie eers kos vir sy kinders kan koop nie. En nou kom toe 'n tender uit vir 'n groot gebou in 'n plek waar hy is, waar hy die grondverskuiwingswerk wil doen, waar die gebou moet gebou word. En hy besef, as hy die tender kan kry, is hy finansieel vry. Daar is die ticket. So hy sit toe die tender in en hy begin bid. En ons neem het, en ons claim het, en ons vry met, en wat ons ook al doen, want hierdie is nou syne, dit is nou vir hom bedoel. En daar ken hulle die tender toe, maar nie aan hom nie. En dit was finaal. Hy moes letterlik na iemand in die gemeente toe gaan en sê, broer, ek wil my kinders kos gee. Het jy vir my werk? Dat iemand vir hom sê, hoorie, ek het nie eindelijk werk, maar ek het die plantasie afgesny, en daar staan het om boomstompe, nou daai monster van jou ding, kan hy boomstompe uittrek, hy sê, ja, ek seker kan hom daarvoor gebruik, hy sê, nou maar gaan trek die boomstompe vir my uit. Hy sê, kan jy my betaal? En hy sê, ja, nie veel nie, maar hy sê, jou kinders kan kos gee. So daai winter, gaan meneer Letourne en hy trek die boomstompe uit. Maar iets gebeur, dit begin reën, en het reën, en het reën, ek dink amper soos die jaar by ons, en het reën. En het reën so erg, dat die ou wat die tender gekry het, vir die grondwerk van die gebou, kon nie sy werk doen en sy penalty skop in, en hy gaan bankrot. En Letourne sit op sy trekker, en trek bome uit, in die reën, soos boomwortels. En terwyl op die trekker sit, verander sy geloof in 'n verhouding. Want hier sit hy in die koue, in die reën, op 'n trekker, net hy en die Here, en hy het baie vrae. En hy begin met die Here deel. En hy besef dat hierdie fire insurance van hom is nie goed genoeg nie. Dis nie waarvoor God ons alleen geroep het nie. Dis een ding om te staan in geregtigheid, iets is anders om te wandel in geregtigheid. Gesprek vir 'n ander dag. En daar maak hy soos ons sê, vrede met die Here. En sy religion word 'n relationship in sy eie woorde. En hy hoor van die ou wat bankrot gegaan het. En hy kom daai aand by sy vrou aan, of sy mos sy eister gewees het. Hy sê, "Va liefie, ek het iets ontdek." Sy sê, "Ja." Hy sê, "God is in beheer." As die Here hierdie besigheid wil toemaak, gaan niks om oophou nie. As die Here hierdie besigheid wil oophou, gaan niks om toemaak nie. God is in beheer. Ons moet hom vra wat wil hy moet ons doen met sy besigheid. En hulle neem 'n klomp besluite, dis 'n preek vir 'n ander dag.
en daar verander iets. En die Here begin hom sien. Hierdie ou begin drome kry. Letterlik, hy droom planne van masjinerie. Het actually 'n paar van hulle job. Terwyl hy slaap, kom die planne op. En hy begin die goed teken en patenteer. As ek laaste kyk het, hy het 300 geregistreerde patente op sy naam. Die privaat individu met die tweede meeste geregistreerde patente in die wêreld. Ek dink is net Alexander Graham Bell wat hom bied oor die telefoon ontdek het. Ja, deesdae is daar seker farmaseutiese maatskappye wat meer, maar praat van 'n individu. 'N Common Mechanicus, ons moenie daai mis nie. 300 geregistreerde patente. En hierdie goed begin hy bou en die geld begin vloei. Hy skryf op 'n stadium in sy boek. Hy sê I keep shoveling out and the Lord keeps shoveling in. The problem is the Lord's shovel was much bigger than mine. Hy moes letterlik beplanning sessies hou met 'n span adviseurs om van geld ontslae te raak. In die einste Liberia het hy 'n dorp gaan begin van scratch af wat op Christelike beginsels sal opereer en gebou word. Gaan kyk maar as jy die boek self wil lees. Sy eindverhaal, hoe hy groei, hoe hy weggee. En hy hou net aan, dit groei en dit groei en dit groei en dit word net meer. Hulle kom op 'n stadium na toe. Sê vir meneer Turnhout, kan jy vir ons 'n ding bou wat kan boor vir olie op die see? Want ons is nou oral in Amerika, die woestyn en die goed deur stikkend geboor. Ons dink daar's dan olie onder die see. Hy sê nee, kan nie. Maar die Here kan. En hy bid daaroor. En die Here gee hom 'n plan. En daar bou hy die eerste drywende olieboor, die Viper. En hulle boor vir olie op die see. En ons weet wat dit beteken vir die wêreldekonomie. Nie sleg vir 'n common mechanic nie. En so begin die patente inrol op 'n stadium, koop holtstrekkers om uit. En sy patente word omskep in fabrieke en goed en wat vandag bekend staan as Caterpillar. Ek het vanoggend my Caterpillar skoene aangetrek, jy's vir die geleentheid. Daar kom 'n mechanic. Dan ek hom welkom. Wat van 'n nalatenskap? Iemand wat deel met die Here en die gees van kreatiwiteit begin vloei. En die Here gee vir hom planne. Toe weet hy wat dit beteken om die res van die lewe van die Here af te leef. As jy ooit sy boek lees, gaan kyk na sy laaste woorde. Ek het so gefassineerd geraak deur hom. Ek gaan op die internet. Ek soek 'n boek nog meer oor hom. Ek kom op 'n biblioteek af van 'n Baptist Church in ergens in Amerika wat hulle toegemaak het en daar's toe 'n ander boek oor hulle Turnhout. Bestel die ding deur die internet. Maande later kom hier aan. So ou vervalle grysboek, een van my kosbaarste besittings. Toe ek hom oopmaak, heel vorentoe meneer Turnhout persoonlik in sy eie handskrif geskryf. En wat hy skryf, Matteus 6 vers 33. Soek eers die koninkryk van God. En die res sal hy vir jou byvoeg. Waar is jou prioriteit? Wat soek ons eerste? Die Here kan vir jou voorsien vir die res van jou lewe met een plan. Met een kliënt. Met een belegging. Met een vriend. As jy dit nie glo nie, wat 'n God dien jy? Ek bedoel, want dis eintlik waar dit gaan. Glo jy dit? Dis eintlik die bottom line, ons kan net hier stop. Glo ons dit? Die wêreld het hom gaan eer. Daar is die Turnhout Universiteit in Texas. Die hele universiteit. Sy standbeeld, sy biografie, alles moet hem saamkom. Ek maak klaar. Kom ons kyk terug waar ons begin het. Ons sit in Suid-Afrika. Ons sit in Welkom. En ek staan ook om die braaivleis vuur en ek hoor waaroor ons allemaal praat. God is in beheer. Mag dat nie so voel nie. Mag dat nie so lyk nie. Maar hy het 'n plan. As jy wil immigreer, gaan. As jy wil Kaap toe trek, go. Maar ek vra jou een ding. Ek gaan of jou in Engels vra, want die week is dit die boodskap wat die Here vir my gegee het, voor ek nog geweet het ek kom hiernatoe. To say, whatever you do, don't do it out of frustration. Do it out of revelation. Wat jy ook al doen, moet dit nie doen uit frustrasie uit nie. Doen dit uit openbaring uit.
want jy is waarskynlik net waar jy moet wees. En God het 'n plan, as jy hom net sal toelaat om jou te gebruik. Moet ek weer preek oor die twee koninkryke? Ek dink julle het dit. Want as ek immigreer of Kaap toe trek of whatever, sonder dat dit 'n openbaring van God was, dan is ek weer met my koninkryk besig en ek gaan verwag die Here met my bless en my beskerm en dit suksesvol maak. Maar as ek dit doen, uit openbaring uit, want hy het vir my plan ergens daar, of in 'n ander dorp, of in 'n ander wijk, of in 'n ander land, go for it. Maar maak seker, jy beweeg in hom, deur hom, uit hom, in openbaring, en nie uit jou eie vleeslike frustrasie nie. Ons staan vandag hier, ek weet nie, hoekom is jy verder onder soveel druk nie, maar dit stop. Want dis nie Godse plan nie. Daarvan is ek oortuig. So ons bid gesondheid oor hom. Romien, die kinders, hulle kom speel hierso. God is in beheer. Hy het 'n plan vir dit alles. Romeine 8 vers 28. Alles sal ten goede meewerk vir hulle wat geroep is. Geloof ons dit. Is ons op daai plek. Kom ons bid saam. Vader, Paulus skryf ons in Romeine 11, uit U, deur U, tot U, is alle dinge. Heer, ons kan net sê ja en amen. Mag dit so wees in elkeen van ons lewe. Heer, mag ons verstaan waar dit gaan. Ek vra asseblief, Vader, in Jesus naam, deur die werking van U Gees, mag ons ontsnap asseblief. Can we just get it? Dit gaan alles oor U. Ons is nie uitgeleer. U het 'n plan. 'N hoop vir die toekoms vir ons. Te midde van dit wat ons sien om ons, Here. Selfs daar kan ons lig skyn in duisternis. En as dit die begin en die einde is, Here, so is dit. Want dit gaan oor U. Mag ons by U aansluit, Here. Vergewe ons dat ons vra dat U by ons moet aansluit. Ek draai elke gesin wat hier is aan U op, Here. Op hierdie werkersdag, Heer, ek voel in my hart om te bid vir hulle wat sukkel, wat vandag hier sit finansieel. Hulle wat nie werk het nie. Hulle wat nie genoeg werk het nie, Heer. Mag vandag se boodskap iets gee, wanneer ons met U link en U Gees deur ons werk, Heer, en ons U toelaat om te manifesteer en U planne tot vervoering te bring, Heer. So ek draai elkeen wat hier is, wat vandag onder finansiële druk is, werkloos is, aan U op, elke gesin, Here. Ek bid U seën oor almal. Almal wat hier verteenwoordig is, Here. Op hierdie werkersdag. Mag dit nooit 'n Mayday, Mayday, Mayday in ons lewe wees, die Here. Maar 'n uitroeping van Halleluja, God is in beheer. En kan ons staan en leef daarin. Ek bid vir Jan, vir Romien, vir die kleintjies. Bring die herder huis toe, Here. Bou dit toe met die liefde, die Gees, die genade. Dat hierdie gemeente werklik 'n lighuis sal wees in hierdie gemeenskap. Vra ek in Jesus se naam. Amen.